Hier's 'n verbond wat opgerig word, wat mense meeste van die tyd misgelees het. En dan wil ek sê, totdat hulle werklik my studies begin volg het. Want hierdie was weer een van die openbarings wat Jaffa jare terug vir my gegee het. Daai tyd die pastore gesê, jy's halfmal, jy weet nie waarvan jy praat nie. Meeste van hulle lewe nie eens vandag nie. Maar dit is reg so. Ek Jaffa Almagtig sal my verbond oprig tussen my en jou. En jou nageslagte na jou. Hy sê nie nageslag nie, nageslagte, meervoud. En hulle, meervoud, nageslagte, meervoud, as 'n ewige verbond. Sê my, as Jaffa sê, dit is 'n ewige verbond, sal hy dit breek? Nee. Maar hy het dit dan gebreek. Hy het dit dan verbreek. Gaan kyk wat sê Hebreërs. Hebreërs 7 vers 18. Hy het die 613 wette van Moses tot niet gemaak weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan. Die feeste, die maande, die sabbate, die godsdienstige getuies en alles. Hy het dit tot niet gemaak. Die woord sê soos, nie ek nie. Moenie vir my kwaad word nie. Moenie vir my sê ek is halfmal nie. Ek kan Afrikaans lees. Wat sê Hebreërs 7 vers 18? Wel, jy moet die hele Hebreë, dis hoe jy hierdie boek moet kry. Wat ek nou, daar is 3. Die Afrikaanse leggaar studiegids Bybels. Nommer 3 is nou uit. Waar die boek Hebreërs, gebruik ek 165 A4 bladsye om dit te verduidelik. Eerste in Hebreërs 1, en dan gaan jy maar in plain Engels sê, tannie druk jou oor toe, gaan jy 'n somersault slaan, as jy sien hoe die seun van die skepper van hemel en aarde, Jafashua, vir die ander ouens, Jesus Christus, nee, Jesus Christus was Jafashua nie, want ek wil nie sê Jesus Christus nie, want dit is nie dieselfde persoon nie, hoe die seun gegenereer was, in Hebreërs 1, hoofstuk 1, vanaf vers 1 tot 14. So ek wil sê, kry daai boek, kry die boeke. Hy sê, gaan hom oprig tussen my en jou in hulle nageslagte. Kom ek lees hom weer, vers 7. En ek, Jaffa Almagtig, sal my verbond oprig tussen my en jou. Dit gaan ons twee wees. En jou nageslagte na jou. In hulle nageslagte. Geslagte. As 'n ewige verbond. Om vir jou 'n Elohim, hy sê in die 33, 'n God te wees. God beteken net voorwerp van aanbidding. Ek hoor hierdie ortodokse Jode wat praat van God en God en God. Hulle is ortodokse Jode, hulle kan nie eens ortodoks spel nie, man. Want 'n regte ortodokse Jood, ek praat nie van hierdie Jode wat uit amper Afghanistan, wat uit die SARS en die Russe en al die ouens geteel was nie. Ek praat van regte ortodokse Jode. Hulle sal nooit van God praat nie. Hulle sal van Elohim of Hashim praat. Elohim of Hashim. Om vir jou 'n Elohim, Hashim, te wees. En vir jou nageslag na jou. Hierdie belofte van Jaffa, ons Vader, sal vasstaan tot aan die einde van die tyd. Wanneer hy hierdie boodskap, nou hy sê aan die einde van tyd, beteken in die leeftyd van Jafashua, wanneer hy die nuwe hoëpriester vir ewig sal word. Verstaan ons dit? 'n ewige hoëpriester wat nie eers vir sy eie sonde moet offer bring nie,
maar 'n hoëpriester wat sondeloos was. Want die Ou Testamentiese hoëpriesters volgens Lewi en Aaron en Moses kon net 'n leeftyd hou, 'n tydperk, 'n seisoen, hulle noem dit 'n season in Engels. En as hy sterf, moet hulle 'n ander een aanstel. Waar Jahweh se priesterskap, ek wil sê nie priesterskap nie, hoër priesterskap. Want die gewone priester kon nie agter die voorhangsel ingaan van die tabernakel of die tempel nie, maar net die hoëpriester. En Jahweh het vir ons die voorhangsel geskeur en deur sy eie vlees 'n voorhangsel geword, waardeur ons beweeg in die heiligdom in, elke dag wanneer ons bid. Die hoëpriester 1 keer 'n jaar kon hom noem Jahweh. 1 keer in 'n jaar. Ek en u, elke keer wanneer ons in die heiligdom van Jahweh inbeweeg, want hy sê, hy woon nie in tempels, geboue wat met hande gemaak is nie. Hy sê, julle liggame is die tempel. Hier is my sielsdimensie, van my oogbank af tot die bo. Dis my ewige sielsdimensie, my kognitiewe denkwyse. Hierdie ding kan nie doodgaan nie. Dit is dit wat Jahweh in Adam geblaas het, Genesis 2 vers 7, en het 'n ewig lewende siel geword. Dit kan nie sterf nie. Dis wat voortlewe, dis wat paradys toe gaan. Dis eendag wat bruidskamer toe gaan, as ek bruid is. So op die einde van die dag, kom ons verstaan dat, wanneer in die tyd van Jahweh, word hy die hoëpriester vir ewig, vir ons, wat aan die regterhand van die Vader sit, waar hy vir ons intree, sou ek en u 'n foutjie gemaak het. Ons word nie in die hel gewerp omdat ons foutjies gemaak het, of nog 'n foutjie maak nie. Weet jy hoekom? Want ons vlees en bloed. Ja, die Bybel sê, streef heiligmaking na, waarsonder niemand die koninkryk van Jahweh sal sien nie. Dis nodig. Om hard te stry hard. Apostel Paulus sê, hardloop die race soos iemand wat die prys gaan behaal. Want net die ou wat wen, ontvang die prys. Hy is die wenner. Die eerste ou wat tweede kom, is die eerste ou wat verloor het. Hy is net so, ek wil nou die Engelse woord gebruik, useless soos die ou wat laaste is, in terme van, verstaan ons dit? Hulle almal het verloor, selfs die ou wat tweede gekom het. Al ding is, die ou wat tweede is die eerste verloorder. En dan tweede, derde, vierde, vyfde verloorder, tot by die laaste ou. So die ou wat tweede is en die ou wat tiende is, as daar net 10 ouens is almal in dieselfde bootjie. Is net die ou wat eerste is wat die prys ontvang. Daarom sê Apostel Paulus, ons moet hardloop soos iemand wat aan dit kan vat. Ons oog gerig op ons einddoel. Jahweh, die volëinder van ons geloof. Nie 'n kruis nie, die bloed van Jahweh.